Welkom terug. Die familiereg-prokureur Shando Theron is hier saam met ons môre. Ons gesels bietjie weer oor ouer gewoonte oor 'n paar familiereg-hofsake wat nogal opslag gemaak het die laaste ruk. Shando, welkom. Dankie, hoe gaan dit? Nee, ons druk deur. Dis Vrydag. Alles lyk wonderlik. Ja nee, alles lyk wonderlik. Ons is nou op fase 6. Maar almal weet dis fase 8, want dis 4.5 uur op 'n dag, maar ons noem dit maar fase 6. Ons noem dit maar fase 6. Ja, ons noem maar fase 5. Ja. Shando, praat 'n bietjie met ons oor hierdie eerste en daar's 'n storie van dat 'n ma dalk moontlik in 'n saak dat sy dalk 'n dwelmverslaafde was op 'n stadium, klaarblyklik nie meer nie en nou word bepaal wie moet toesig kry oor die kind as die ma dan nou alkwans sy's nou nie meer 'n dwelmverslaafde is nie en hoe bepaal 'n mens? Wel, kyk hoe dit in hierdie sake werk en dit gebeur nou al hoe meer dat dwelms betrokke raak. Ja. By 'n saak. Voorheen was dit nou 'n groot storie gewees as iemand marihuana gebruik en dan was hulle opslaa, maar dit is nou nie meer onwettig nie. Maar daar is regtig baie sake nou en ons het persone met hierdie sake te doen wat dit nou jou amfetamiene is, jou kokaine, jou dit is skokkend, maar mense is onder geweldige druk op die oomblik. Sekere mense drink te veel alkohol, sekere mense gebruik pynmedikasie. Maar die ding is, dit kom alles neer op hoe gestres die samelewing is. Ja. En ek het nou al gesien, en goeie mense gebeur wat verslaaf raak aan verskeie goed. Nie omdat dit slegte mense is nie. Maar hulle is onder so baie druk en they just trying to make it through the day, soos hulle sê. En wat baie keer, met hierdie spesifieke saak wat gebeur het, is die pa, en dis mense van Pretoria Oos, die pa het gesê, maar luister hierso, die ma en haar nuwe kerel, hulle gebruik dwelms en redelike ernstige dwelms en daarom wil hy hê die familieadvokaat moet na die saak kyk wat in die beste belang van die kind. Hy wil weer die toesigbeheerende ouer van die kind wees en die uitgevra dat die ma gaan wat hulle noem 'n hair follicle test, 'n haar follicle toets. En wat hierdie toets is redelik deurslaggewend, want hulle wys wat jy vir die laaste 90 dae gebruik het, selfs 'n bietjie langer. Want baie keer as jy kom by bloedtoets of daai tipe goed of urine toets, dan sluier die persoon, hulle gebruik niks nie en dan kom die toets skoon deur of hy wys iets, maar is te min. Hierdie is daar geen twyfel. Ja, daar's geen twyfel hier nie, want hulle gaan in jou hare, jou haar follikel in en hulle kan presies kyk vir maande en maande en maande wat jy gebruik het. En die hierdie saak het die hof toe gesê vir die ma, luister, daar's sekere aantuig, daar's ernstige aantuigings teen jou. Jy moet nou gaan vir hierdie toetse en toe het sy nie gegaan nie. En nie gegaan nie, ingesluur. Agterdogtig. Ja, toe sê kom maar weer die hof daar toe, moet almal moet terugkom na die hof toe en die familieadvokaat moet nou sy verslag doen. Toe sê die familieadvokaat, maar luister, ek kan nie my verslag doen nie, want hier gaan dit oor dwelmmisbruik en die persoon of aantuigings van dwelmmisbruik en hierdie ma het toe nooit vir haar toetse gegaan nie. En die ma se verweer is, maar luister hierso, ek maak net R10.000 'n maand. Ek kan nie hierdie haar follicle toets bekostig nie, maar dit is redelik, dit kos baie en baie keer moet die monster weggestuur word oor see en dan teruggestuur word en dis so dis die hele storie. Ja. Toe sê die pa weer, maar hy dien hoofstukke toe in, maar luister, as jy kyk op sosiale media, kyk jy weelderige lewe wat jy lewe. Hier sê jy in daai restaurant, hier sit jy daar en jy eet dit en hier wys jy hoe duur horlosies jy gekry het van jou kerel af. So toe die hof haar gesê, luister mevrou, jy kan dit bekostig. Jy het 30 dae om dit te doen. As jy nie binne 30 dae doen nie, dan gaan ons eie gevolgtrekkings maak. Hieroor. En dis ook wat die hof kan doen, dat as 'n persoon sluur en as 'n persoon sluur, dan kan die hof hulle eie gevolgtrekkings maak. Gewoonlik in so 'n saak, mense vra altyd maar wie moet betaal. Gewoonlik in so 'n saak, en dis gewoonlik maar nie altyd nie, die persoon wat die aantuigings maak, as ons nou 'n saak doen, ons bied dadelik aan, ons sê ons sal betaal. Want dan kan nie die persoon daai verskoning gebruik en sê, maar ek het nie die geld nie. En dan is die persoon sluur, dan weet almal, jy weet, dan kan jy hof hulle eie gevolgtrekkings maak. Dis alles natuurlik, dit gaan oor die kind se behoeftes, dit gaan oor wat is die beste opsie vir die kind. Ons gaan nou verder moet gesels daaroor, ons is nou amper tyd uit, maar daar is nog twee sake waarna ons moet verwys. Die ene spesifiek oor 'n nie-biologiese ouer wat toesig oor 'n kind wil hê en wat die regte daaromtrent is en wat die hof daaroor sê. En dan die volgende ene praat ons oor 'n boedel, oor jare se huwelik en 'n boedel wat dan, wat is die implikasies van so 'n lang huwelik as dit verbrokkel wat die boedel is.
Die familiereg-prokureur is Shando Theron kuier vanoggend by ons en ons gesels oor 'n paar interessante sake wat tans in die howe draai. Shando, ons moet gesels oor die tweede saak, die reg van 'n nie biologiese pa. Vertel ons bietjie meer van daai saak. Ja, dit gaan eintlik oor albei se reg van 'n nie biologiese pa of die reg van 'n nie biologiese ouer en ons sien hierdie tipe sake meer en meer nou in die hof. Baie keer soos ons nou weet, mense is in 'n verhouding betrokke. Die verhouding verbrokkel, daar's kinders uit daai eerste verhouding uit, het sy of het nou troue of 'n langslewende verhouding was dit mense nou saamgebly het. Nou kom maar 'n nuwe persoon in 'n verhouding in. In hierdie geval was dit nou 'n pa gewees. Hy het toe 'n langtermynverhouding bly saam met die ma en daar's 'n kind betrokke. En hy geen kinders van sy eie nie en hy vorm toe 'n baie hegte bond met hierdie kind. Hy het onderhoud betaal vir die kind, by ouer vergaderings gewees vir die kind. Hy het basies ingestaan om die pa te wees vir hierdie kind en hy het dit gedoen volhardelik en hy het regtig liefde vir die kind gehad en hierdie kind ook vir hom. Ongelukkig toe werk daardie verhouding toe nou nie uit nie. En toe daardie verhouding nou nie verbrokkel met die ma van die kind, toe sê die ma, maar jy mag nie meer hierdie kind sien nie. En ek dink die pa was redelik ontsteld geweest en as jy kyk na van die verslae was die kind ook redelik ontsteld geweest hieroor. Hy het 'n regte hegte bond gevorm met hierdie persoon en die kind se biologiese pa was nie betrokke in sy lewe nie. Sake toe by die Hooggeregshof gedraai die eerste keer en daardie hof gesê nee, maar luister hierso, daar is 'n biologiese pa. Jy kan nie die rol van daai biologiese pa vervang nie, al is die pa nie betrokke nie, die ma kan daai pa betrokke kry. Ensovoorts, ensovoorts. En daai beslissing het 'n paar, soos hulle sê, raise the eyebrows van 'n hele paar mense, want dit gaan oor die beste belang van die kind. Daar is 'n kind, die kind sien hierdie persoon as sy pa, die pa sien daai persoon as jy weet, daar is 'n ouer verhouding tussen kom ons sê, maar die kind en die pa of die kind en daardie persoon. En toe die persoon besluit, maar luister, dit is die beste belang van die kind, hulle gaan daai saak op papier vat, want dit gaan oor wat is goed vir die kind. In die eerste hof het regtig gesê, as jy kyk, die eerste hof het nie uitsluitlik gesê nie, maar wat jy kon sien waarop dit neerkom is, die hof het amper gesê, omdat daar nie 'n biologiese band tussen daardie kind is en die pa nie, is dit 'n hekkie, 'n redelike groot bewyshekkie wat jy moet oorkom. En dat die hof gaan baie konservatief wees, want dit het gesê dit gaan lei tot ander hofsake wat mense dalk in 'n korter verhouding is. Ja. En nou gaan hulle aansoek doen by die hof, maar hulle gaan eintlik dit nou net doen om die ander persoon te wroeg. En so die hof is baie konservatief geweest. Daar in die howe moet konservatief wees, maar die saak is toe op papier gevat hierso. En die persoon het gesê daar kom ons doen 'n forensiese ondersoek. Die hof het gesê kom ons doen 'n forensiese verslag om te kyk wat's in die beste belang van die kind. Maar tot daai forensiese verslag klaar is, het die hof beslis dat daardie persoon mag kontak hê met die kind, mag die kind sien, soos 'n pa wat geskei is. Ja. En ek dink daarso is mense stem baie meer saam en dit's regter Opperman gewees hierso. Hy het gesê luister, dit gaan oor die beste belang van die kind. Die kind se biologiese pa was nie betrokke nie, nie vir wat ooit al rede was nie betrokke in die kind se lewe nie. En nou om te sê ja, maar die kind moet nou eerder nie pa hê nie, want daar is 'n biologiese pa. Die hof gesê dis nie die beste belang vir die kind nie. Die hof het natuurlik ook verstaan dit is nou moeilik vir die ma, want haar verhouding met die persoon, daar is nou water onder die brug. Die haar verhouding met daai persoon het nou nie uitgewerk nie, maar nou moet jy nog steeds jou kind vir daardie persoon oorgee. So die hof was ook nie net neergekom op die ma nie, die hof het ook verstaan waar die ma vandaan kom en na albei partye gekyk, maar die hof het gesê die belangrikste ding hierso is, die appelhof het gesê in die interim, tot daai forensiese verslag klaar is om te kyk wat's in die beste belang van die kind, is daar kontak tussen die kind en die pa en dit het dit uiteengesit. En ek dink die mense stem baie meer daarmee saam. Maar die mense verstaan ook hoekom die eerste hof so konservatief was, juis omdat daar kan dalk soos hulle sê 'n floodgate wees van mense wat hulle noem dit 'n lawfare, wat mense wat hofsaake gesien en baie geld het en jy's nou suur vir 'n persoon, dan kan jy nou daardie tipe aansoek doen en jy kan regtig moeilik maak as prishof te sleep. So mense verstaan hoekom die eerste hof konservatief was, maar mense verstaan ook nou hoekom die hof gesê het, maar luister, dit gaan oor die beste belang van die kind en as hierdie kind en nie sy biologiese pa nou nie daar is nie en daar is nou 'n vaderfiguur in sy lewe, hoekom nie? As 'n mens lank in huwelik is, die volgende saak wat ons gesels is 'n 17-jarige huwelik verhouding
wat verbrokkel het, en dan is dan natuurlik die grootste vraag wat almal dadelik vra as jy nie in die kinders kyk nie, dan kyk jy finansies, is wat gebeur met die boedel? En in hierdie geval 'n gesamentlike boedel na 17 jaar, wat sê hierdie hofsaak? Ja, kyk hierso, hierso gaan juist oor 'n saak wat mense ook nou sien, veral as mense nou oor see werk of jy huis verlaat. Hier is mense wat binne gemeenskap van goed getroud is. En as jy binne gemeenskap van goed getroud is, dan kan jy helfte van die persoon se pensioen en helfte van die en helfte van daai en hulle kan in joune deel. Hier is 'n persoon wat hulle huis verlaat het. Sê nie hoe lank hulle hulle was in 2004 getroud gewees. Daar was kinders en die persoon het 17 jaar die huis verlaat wat hy weg is. En hy 17 jaar het hy geen onderhoud betaal vir die kinders nie, niks bygedra vir die huis nie, en toe dit nou op egskeiding staan, toe sê hy nie, maar ek soek die helfte van jou pensioen, van die vrou se pensioen. Toe sê die hof, maar luister hierso, jy het niks bygedra gedurende die huwelik nie. Lang huwelik waar jy nie teenwoordig was nie. Jy was nie teenwoordig nie, jy het kinders gehad, jy het geen onderhoud betaal nie, jy het 'n salaris verdien, jy was nie betrokke nie, maar nou wil jy in die helfte van die winste van die soort van die in die boedel van die huwelik deel. En in so 'n geval kan jy as die gegriewe persoon, kan jy sê met daar moet 'n verbeurdverklaring van voordele wees. Juis oor hierdie feit dat die persoon glad nie bygedra het nie en daar was ook allegasies van geweld en so toe die persoon betrokke was in die huis, het die hof gesê, maar luister hierso, in die verreg en geregtigheid behoort jy nie te deel in die boedel nie. En die persoon kon nie die vrou se staatpensioen, die helfte van haar staatpensioen eis nie, wat hy sou volgens die huwelikbedeling kon eis. Sou kon doen, ja. Ja, en jy sien meer en meer van hierdie sake ook, nou wat die hof na dit kyk en sê, maar luister, bad behavior, slegte gedrag, behoort nie finansieel beloond te word nie. Ja. Absoluut. Shando, baie dankie vir môre dat ons kom gesels. Interessante saak hierdie laaste ene, dat mense so lank wegbly uit die huwelikheid en dan nog steeds die helfte van 'n boedel wil eis, maar dankie tog vir die howe. Baie dankie dat jy ons kom inlig oor hierdie laaste nuutste hofsaake wat gebeur. Groot plesier. Dis aan Shando Theron van Theron Inc. wat saam met ons kom gesels het vanmôre oor 'n paar interessante sake.